In die middel van Pretoria, Rietvlei Natuurreservaat. Kyk hoe pragtig is dit nie. Dit is die naaste wat ons aan die Kruger Wildtuin kom in ons wonderlike Petoorsdorp. Ja, maar ons vat altyd ons familie en vriende soontoe. Ja, en hier het ons vir Bertus, Jackie, Blake en Kaiden gevat. Ben se jongste dogter en haar familie. Ja, daarso gee hy nou vir sy kinders 'n lesing oor die skilpad. Hoe oud is die skilpad? Kan jy onthou hoe oud het hy gesê is die skilpad? Ek kan nie onthou nie, maar hy tel die ringe op die dop. Ja. En dan kan hy werk hy dit daar volgens uit. En daar's al die wonderlike hides. Ek moet julle vertel, die hides moes Kaiden, ek moes hom R50 betaal dat hy moet stil bly in die hides, want hy kan nie ophou praat nie. En toe het daai R50 goed gewerk, want toe sien ons hierdie pragtige visarend en ons sien hoe die voëls neste maak. Dit was net hierdie magic moment geweest. Maar toe daai visarend daar kom, toe span er al daai vis, ja, al daai toe voëls. Hardloop al die voëls, Ja. toe hardloop hulle weg. Hartebees, rooi hartebees. Kyk hy hartjie van sy horing maak so hartjie. Ons het selfs 'n jakkalsie gesien, uiteindelik. En dan is hierdie hide het ek en Blake nou saam ontdek. En ek sal dit van nou af noem Blake se den, want sy was net mal oor hierdie plek. Sy wou net daar gebly het. Elke keer vra sy van, maar kan ons nie terug gaan soontoe nie. Dit moet sê, dit voel soos 'n geheime plek en dit is opgerig, daai tafeltjie, deur iemand wat dood is. Dit is sy eintlik graf, en Blake wou net daai graf gaan skoonmaak het. Op die ou end het ons hierdie massiewe spirale gebou in daai den. Zebras natuurlik volop. Daar's Mares Dam. Dis waar Kaiden die seekoei gesien het. Ja, dis reg. Hy was die enigste een wat die seekoei gespot het en toe sien ons dit almal. Ons het so lank gesoek, onthou jy hoe lank het ons gesoek vir buffels? Ja. Uiteindelik gekry. Dit was eintlik, ons het ongelooflik baie gesien. En toe soek ons die renoster en ons kry die renoster. En toe het hulle die veld afgebrand en toe kom die nuwe spruite uit. En toe ry ek met my kar en toe kom die wildbewaarder en hy sê vir my, nee meneer, jy mag nie dit doen nie. Ja, so en Ben en ek gaan die hele tyd en luister vir die Koran. Ja, nee, ons soek daai Koran tot ons hom kry, want daai geluid van hom is absoluut fantasties.